Hi, this is Kelly from Car Data Video. Today we're going to have a history lesson. Of all the automobiles that have ever been designed and built in the world, there's one that stands out as most significant above them all, and that's the Model T Ford. The Model T introduced mass production and single-handedly brought us from a horse and buggy level of technology to one where we had machines that were run by gasoline engines. Using a moving assembly line, Henry Ford was able to build these things in about 1/10 the time it took to build other vehicles by hand previous to the Model T. The Model Ts were simple, they were rugged, they were cheap, and as Henry Ford used to say, you can have any color you want as long as it's black. When they were first introduced in 1909, they sold for $950, which doesn't sound like much to us today. Back then, that was quite a lot of money. Henry Ford cleverly paid his employees $5 a day, which back then was a huge amount of money compared to other jobs that they could get. He also reduced their workday from 9 to 8 hours, but again, by doing that, he could have 3 production shifts working and hence build cars around the clock. All of this was going on at a time of economic difficulty and transition, and so the result of this is people would come from all over the country to get jobs working in Detroit at the auto factories. And of course, their job of choice was with Ford. Production of the Model A's went for 19 years, from 1908 to 1928. And the last ones were built that weren't very much different from the very first ones that he originally produced. They had wooden spoke wheels with metal rims pressed on them. You can see here what they're doing is hand filing the spokes to make them smooth so they can be painted. The engine was a ridiculously simple, by today's standard and light, 177 cubic inch, which is 2.9 liter, 4-cylinder engine, which produced 20 horsepower. The vehicle weighed about 1,200 pounds, depending on which body style you got, and would be good for about 40 to 45 mile an hour top speed. And it had 2 forward gears. The assembly line was split so that the frame and the wheels and tires and everything were assembled at one point, and then the bodies were assembled separately, and then at one point the body would be dropped onto the frame. Here's a number of body styles were created. You had a car, a roadster pickup, a ton truck, a closed cab ton truck, a coupe, a 2-door, a 4-door, a center door, a station wagon, and a convertible. Pretty versatile. Eventually, the Model T was replaced by a Model A, which was a modernized, stylized version of a vehicle that looked quite the same. Highland Park was the first modern assembly plant, and it's where the Model Ts were produced. And just like today, when they're done being assembled, they're driven off the assembly line. Look at these vehicles as they come out. Look at all the different body styles, many of which we read, and these are all just different versions of Model Ts. Finally, after 19 years of production, Ford had actually built almost 15.5 million Model Ts, and they were by far the most popular and most plentiful vehicle on the road. And here you can see the assembly of 15 millionth, which is a 4-door convertible model. And as you can see, they've added some paint colors other than just black, and that actually is Henry Ford there driving off the assembly line and driving that 15 millionth Model T Ford. This particular one hadn't gone through final assembly quality control. You can see how Henry had to give a little nudge there to get it shut properly. To start a Model T, you had to hand crank it because the engine wasn't very big and it was low compression. All it would take was about a half a turn and it would fire right up. Back then, riding in a car was an occasion. It was a big excursion. It was fun. Just the ride itself was quite entertaining. Keep in mind that going somewhere in a car was probably 10 times faster than going by horse or buggy, which is what they were accustomed to before. Back then, cities were just developing and most of the roads were terrible, especially the country roads. And so the Model T had to be built in such a way where it could handle anything, all the way from no road to city roads. And it actually did a very good job of that. Most of the country roads were mud roads or dirt roads. And in the city, there was no snow plows. If it flooded, you had to ford it. And so you just had to deal with all the stuff. And the Model T was miraculous at being able to handle almost any road condition you could imagine. So here you got the original Ford Model T, the great-great-great-grandparent of most every car you see on the road today. This is Kelly from Car Data Video.
Kan ek net vra dat julle self sal mute asseblief, Arthur? Daar kom baie agtergrondgeraas van jou kant af. Kan jy jouself net mute asseblief? En Harry ook miskien. Dankie. Okay, nou gaan ek die aanbieding net op PowerPoint vir julle wys ook. Kan julle almal die voorskerm sien? Is dat so, Phillip? Okay, the title of the presentation is the car of the century restored to its former glory, and that's why there's two parts to it. The first part is what I will be presenting, is the car of the century part, and for the purpose of this presentation, it was basically Phillip's 1915 and my 1926 Model T Ford that we were talking about, that we were presenting on. Phillip's 1915 and my 1926, just the full picture of each of them. Car of the Century was an award that was presented or following an elaborate formal 4-year process, which was devised and started in October 1996, when a list of 700 cars was offered by the Car of the Century Organizing Committee as candidates for the award. The 700 cars that were selected from recommendations made from within the car industry and from car clubs by a panel of experts from all over the world. In February, in February 1997, a list of 200 eligible cars was announced at the Auto RAI International Motor Show in Amsterdam, having been selected from the 700 by an honorary committee of experts who were all independent and highly respected and experienced automotive experts. The next step was for a jury of 133 professional automotive journalists from 33 different countries to reduce the list to 100. And the result was announced at the Frankfurt Motor Show in September 1997. The elimination process then proceeded with an inter-based public vote to select 10 cars and for 25 to be selected by the jury of professionals, which meant 35 cars in total. 9 cars were on the public's list, were also on the list of the jury. So in all, 26 cars were announced at the Geneva Motor Show in March 1999 as the nominees for the next round. For this round, the jury had to select 5 cars, which had to go through to a final round of voting using a point system. The 5 cars that were selected in the final round included, or was in total, was Citroën DS, the Ford Model T, the Mini, Porsche 911, and the Volkswagen Beetle. It's amazing the detail and the long period that this process took to achieve this part of the allocation. The final results was putting Model T Ford in first place, Mini in second place, Citroën third, Volkswagen Beetle fourth, and Porsche fifth. And as you can see on the table there, the different points that the car scored. 744. This was from the public participation. 742 for the Ford versus 303 for the Porsche. The Model T was then announced as the winner at a gala evening at Las Vegas in Nevada in 1999 on December the 18th. And
we're proud to be able to be part of the car that was selected as the car of the century. A little bit of the history of Ford, and I think a lot of this is maybe information that a lot of you guys will be familiar with. The first cars were designed from as early as 1769, when the first car capable of transporting human beings was a steam-driven car developed by Nicholas Joseph Cugnot. This was followed by the first internal combustion engine powered by hydrogen in 1808. In 1886, Carl Benz built a three-wheel car with a single-cylinder four-stroke internal combustion engine, which is regarded as the first production vehicle. It was called the Benz Patent Motorwagen. From this period on, there were several manufacturers that started building cars with different levels of success. One of the pioneering car manufacturers, and probably the best known, was Henry Ford. Henry was born on the 30th of July, 1863 in Dearborn, Michigan. And at 16 years of age, in 1879, he left his family farm and completed an apprenticeship in Detroit in steam engines. He used this knowledge and moved from farm to farm to repair farm implements for farmers. Ford returned to Detroit and later joined the Thomas Edison's Edison Illuminating Company as an engineer in 1891. In 1893, he began with his experimental combustion engine, and 3 years later, in 1896, he took his first quadricycle for a test drive, which he did at night to avoid an inquisitive public audience. The single-seater quadricycle was so successful that he sold it in order to build another vehicle. The quadricycle was the first quadricycle that he built was a single-seater, and the second one was a two-seater. The second one, the more luxurious two-seater quadricycle, had LED lamps, mudguards, and running boards, which was even more successful than the first one. By completing a 60-mile route, Ford convinced the mayor of Detroit, W.H. Murphy, and other investors to support him financially. As a result, Ford was able to establish the Detroit Automobile Company in 1899. And a week later, he resigned from the Edison Illuminating Company. The Detroit Automobile Company was able to progress with $150,000 and the expertise of Henry Ford and his quadricycle. However, in 1902, Ford left the company as a result of a dispute, which we won't go into detail, after which it was then renamed the Cadillac Motor Company. In 1903, Ford formed the Ford Motor Company with $28,000, which was supplied by 12 investors, including the Dodge brothers. In June 1903, short period of time, he sold his first Model A to a dentist in Chicago. A year later, all investors received their full investment return in the form of dividends. In his first year, he sold a whopping 1,708 cars. Ford's first export car was a Model A Ford, which was built in 1903, which was exported to South Africa and is currently kept in the Frankfurt Motor Museum. This was finally Henry Ford's final breakthrough. He kept on with the development of an affordable car for the masses, and between 1903 and 1908, he produced models A, B, C, F, K, N, R, and S. The Model K was a six-cylinder car that was regarded as a failure, as it was too expensive for Ford's liking. And all these models were forerunners of the Model T, which was produced from September 1908 until March 1927. Henry Ford's vision in life, which we've probably all seen before: I will build a motor car for the great multitude. It will be large enough for the family, but small enough for the individual to run and to care for. It will be constructed of the best materials, by the best men to be hired, after the simplest designs that modern engineering can devise, but will be so low in price that no man making a good salary will be unable to own one.
and enjoy with his family the blessing of hours of pleasure in God's great open spaces. That's something which I think we can all attest to at this stage, that we really enjoy our car in God's great open spaces. Excuse me. Henry Ford was continually looking to improve the production, and he introduced the assembly line in 1913. This reduced the production time of a car from about 12 hours each to 93 minutes, quite significant. He was then able to operate with 3 shifts of 8 hours instead of 2 shifts of 9 hours, resulting in a higher production rate. At the peak of production, cars were leaving the assembly line at an interval of 24 seconds, which relates to more than 2,000 cars per day. In 1914, he increased his workers' pay from $2.84 to $5 a day. By eventually producing a car every 24 seconds, he was able to reduce the price from $825 in 1908 and $900 in 1909 for the Model T Ford Runabout, right down to $260 in 1925. It is widely accepted that Henry Ford invented the moving production line, but this is not the case. The moving production line was invented and presented and patented by Ransom Olds. Ford improved a version of the initially used in a slaughterhouse. The choice of colors was originally available, but from 1914 until 1925, the car was mass-produced in only one color, which was black. This being the color that would dry the quickest and was more durable, and therefore required only one coat of paint. During 1926 and 1927, the last year that the Model Ford was produced, the cars were again available in a variety of colors. Excuse me. In 1903, the Model A Ford, which is in the Franschhoek Motor Museum, that was with Phillip Kuschke posing proudly next to the car. Then we have the next one, which is the Model B, 1904 Model B. Next one is the 1904 Model C. The next one is the Model F, which was produced in 1905. The 1906 Model K, which was the only 6-cylinder car Ford built until 1941. The next one, Model N, Oliver's car. I think there's only 2 in South Africa, if I'm not mistaken. Next one, Model R, built in 1907. And the next one, the Model S, built in 1907 and partly 1908. And this Model S was the last car before the Model T was manufactured. And this one, as we all know, belongs to Ali van Jaarsveld. In all, just over 1.5 million cars were built. Model T Fords were built between 1908 and 1927. And the fact that it was so affordable and so simple made it so popular. The Model T Ford was assembled in a factory in Port Elizabeth from 1924, which was shipped in parts to various assembly plants across the world, Port Elizabeth being one of them. I think we can all attest to the fact that this car most certainly deserved the accolade of being the car of the century. And that's my bit for so far. And I'm going to hand over to Phillip Kuschke to continue. Dankie Phillip. Henry Ford was 'n baie slim ou. En as ons net gaan kyk na al sy sêgoed wat hy gehad het, dan is hierdie seker een van sy slimste sêgoed. Nothing is particularly hard if you divide it into small jobs. En ek is seker almal van ons wat al 'n Model T gerestoreer het,
het met hierdie wyse woorde van Henry Ford in ons kop begin. Want as jy 'n olifant wil opeet, dan sê hulle ook mos is happy vir happy. En dit is presies wat gebeur as jy met jou kar restaureer. Dit lyk na 'n enorme taak, maar as jy net elke aand 'n uur werk en jy kyk terug na 'n week, dan besef jy, sjoe, maar al hierdie bietjies is nou eintlik 'n groot stuk wat ek al klaar gedoen het. Soos ons almal, Phillip, jy moet maar al 4 skyfies gooi. Ek dink daar's nog 4 van hulle, daar's hy. Soos ons almal maar begin, as jy ongelukkig is om 'n Model T te restaureer, dan begin ons maar met onderdele. In die regter boonste kantste hoek is Phillip se bakkie en onderdele wat Phillip vir sy 26 bymekaar gemaak het. En die ander 3 skyfies is die begin van my 15. En dit was regtig, ek en Phillip het dit baie interessant gevind en ons het mekaar gekomplementeer, want die 2 karre het ons terselfdertyd begin restaureer. En ons het letterlik die hele land deurgery. Ons het onderdele, pakket onderdele gekoop in Stadterheim, Bedford, Carnarvon, De Aar, Klerksdorp, Gariepdam, en ons laaste klomp onderdele wat ons gekoop het, was in Hanover gewees. En Phillip en ek dit was eintlik so goed saamgewerk, want Phillip het al die ou goed, ek het al die ou goed gesoek en Phillip het die meer moderne goed gesoek. Hy het 26 onderdele gesoek en ek het die 15 onderdele gesoek. So ons het mekaar redelik gehelp. En ek dink as 'n ou kar restaureer, hierdie gedeelte van die restaurasieproses om al die onderdele bymekaar te maak, was altyd vir my die aangenaamste gedeelte, die opwindendste gedeelte, want jy het nie geweet wat jy gaan kry nie. En elke keer wat ek en Phillip ergens 'n pakket van onderdele gekoop het, dan was daar vir ons verrassings gewees. Ietsie wat jy al lankal gesoek het, of iets wat jy nooit gedink het jy gaan kry nie. So daar was altyd daai verrassingselement gewees as jy die onderdele bymekaar gemaak het. Soos wat dit is by restaurasiewerk, Phillip, is daar nie 'n tweede een nie. Dankie. Het ons maar by die onderstel begin. En ek dink dit is, dis wat ek en Phillip gedoen het, is ons het gekyk na die onderstel, ons het die haksheid van die onderstel, want hierdie onderstelle is oral rondgegooi. So die kanse dat hy bietjie skeef getrek het, was baie groot. So ons het die haksheid getoets van die onderstel. Daar waar daar krake was, het ons opgeswys. En dan, soos ons almal reeds weet, daar's baie klinknaels in hierdie onderstel. En baie van die klinknaels moes ons dan ook vervang het. Phillip, die volgende skyfie. Dit is die voordeel, en ek en Phillip gesels gereeld daaroor, ons het seker 2 dae terug weer daaroor gesels, oor die bevoorregte posisie waarin ek en hy is, wat letterlik nie eens 'n kilo uit mekaar uit bly nie. So vir ons om die ander een te gaan help, is baie maklik. En ek dink wat die restaurasie van 'n Model T maklik maak, is juis almal wat vanaand inluister, die kameraderie wat daar bestaan, die uitruil van onderdele, die uitruil van kennis en vaardighede, maak dit dat dit 'n makliker restaurasie is. En ek dink ook iets anders wat ons as Model T liefhebbers moet wat is die woord wat ek soek, wat ons moet nurture, wat ons moet vertroetel, wat ons moet koester, is die feit dat ons so gereedelik tegniese inligting kan bekom. So hier is ek en Phillip nou vir die eerste keer besig om die ewenaar aan mekaar te sit, en ons is besig om die sy-toleransies en ook die en-toleransie van die dryfas met die agterratte te bepaal.
So ons het lekker gewerk in my garage. Daar's nog enetjie, Phillip. Ja, as 'n ou bietjie terug, Phillip, een terug. Daar sê dankie. Hier is ons besig om die onderstelle aan mekaar te sit en soos julle duidelik kan sien, hierdie twee foto's is Phillip se onderstel. En 'n mens kan dit dadelik uitken aan die skets aan die regterkant, die onderstel van die 26 verskil van die ander, deurdat hy die twee vlekkies hier voor het wat die modderskerm armpies op vasskroef. En as jy kyk na die ewenaar daar aan die agterkant, dan is die plate waar jou remskoene kom, is hulle groter as wat die ander is. So hier is Phillip nou al in die proses waar hy die vooras gedoen het, die agteras, die vere. So ons is besig om vorentoe te beweeg. Hier is my onderstel. Jy kan sien dat dit 'n ouer onderstel is, deurdat hy die los armpies het waarop die modderskerms voorpas en dan ook die wiele wat die houtvellings het. Dankie, Phillip. Ja, die speke. Die speke is seker een van die belangrikste goed op 'n Model T, want as jy nie 12 speke in elke wiel het nie, gaan jy nie 'n kar hê wat ry nie. En ek wil weer eens baie dankie sê aan Kevin Casey wat vir my net in 'n rigting ingedruk het en die selfvertroue gegee het om my eerste stel speke te maak. So hier is ek nou, hier het ek die linkerkantste skyfie is die speke wat ek nou klaar gesaag en geskaaf het. So hulle is nou reg vir die draaibank. En op die regter foto, ek het die voorreg gehad om nog toegang te gehad het tot 'n kopieer draaibank in 'n houtwerkfabriek. So daar is ek besig om my en Phillip se speke te draai op die kopieer draaibank. En ek moet sê, so 'n kopieer draaibank maak die maak van speke baie makliker. Daar's seker 3 goed. Daar's nog een skyfie, Phillip. Daar's seker nog enetjie, Phillip. Daar sê dankie. Daar's seker 3 goed wat 'n ou moet baie na let as jy 'n speekwiel maak. En die eerste ding is om te sorg dat jou primêre en jou sekondêre hoeke, die 30 grade hoeke, as ook die 3 tot 4 grade hoeke, dat hulle presies is. En wanneer ek sê presies, bedoel ek daai 12 speke se hoeke moet absoluut presies dieselfde wees. Dan die tweede ding wat baie belangrik is wat Phillip daar besig is om te doen. Phillip is besig daar op 'n gewone houtdraaibank om die pennetjie af te steek op die speek, om die speek se korrekte lengte te kry. Daai korrekte lengte, as jy jou speek 'n half millimeter te kort of 'n half millimeter te lank maak, het dit 'n geweldige invloed op daar waar die 12 speke bymekaar kom. Of hulle is te styf of hulle is te los. So dis die tweede ding wat baie belangrik is by houtspeke, en nou Henny sal dit seker weet, want Henny het sy eie speke ook gemaak. En dan die derde ding is daar waar ek op die draaibank staan, dis waar jy die gedeelte van die speke glad maak waar jou naaf oppas. En daai oppervlakte wat jy daar afdraai op die draaibank moet 100% 90 grade wees met die gat wat jy geboor het, sodat wanneer jy jou wiel se naaf daar deursit wat jy vasbou, dit is wat bepaal of 'n agterwiel slinger en of 'n agterwiel baie mooi reguit loop. Goed, hier is die twee wiele nou klaar wat ek en Phillip aan mekaar gesit het. En jy kan vir Phillip ook vra, toe ons hierdie wiele ingedruk het, ek kan nou nog Phillip se gesigsuitdrukking sien toe daai speke vir die eerste keer begin klap. En dit klap regtig as hy klap amper soos 'n .22 geweer as hulle beginne in mekaar in vasdruk.
Nou Phillip het gedink hierdie speke gaan in flenters spat. Duidelik kan jy sien die linkerkant die ene is die 26 se wiel, dis 'n 21 duim, sy speke is aansienlik korter en hy dan ook die metaalvelling. Die regterkant die ene is die gewone 23 duim wiel wat dan ook die houtvelling in die middel het of aan die kant het. Goed, dan kom ons by die meganiese gedeelte, die radkas en die engine van die twee karre. Persoonlik dink ek dat die radkas is een van die onderdele of gedeeltes van restaurasie wat die gewone ou kan onderskat. Dis 'n baie belangrike gedeelte van jou kar se restaurasie is hierdie radkas. En ek het dit nou weer, ek is besig om 'n engine op te doen vir André Wessels van Wellington. En dit is 'n kar wat geloop het, die van julle wat die kar ken, dit is Paul Kuschke se polisiewa. Dis in 1925. So dis 'n lopende kar, dis 'n kar wat klaar gerestoreer het, dis 'n mooi kar. Maar toe ons nou die engine uit mekaar uithaal, is 2 van die 3 dromme het krake. So dis iets waarna ons moet kyk, is die dromme. En wanneer ons die kar gebruik, dat ons die dromme maar mooi gebruik en dat ons hulle nie mishandel deur die pedaal die hele tyd so te kielie dat hy hitte opbou nie. En dan 'n ander ding wat ek ook dink is baie belangrik by die radkas is om te sorg dat daar genoegsame toleransie is tussen die ratte en die ratte en die bussies. Want daar's geweldige hitte wat daar gegenereer word in die radkas. So dan die engine. Dis iets wat ek en Phillip met ons karre gedoen het. Ek doen dit nog elke keer as ek 'n engine restaureer, is om letterlik alles te balanseer. So ek balanseer die 3 aparte dromme, balanseer ek. Die vliegwiel balanseer ek. Die verbindingsstange met die seiers. Ek sorg dat ek weeg hulle, dat hulle almal presies dieselfde weeg. En dan ook 'n baie belangrike deel wat ek altyd laat balanseer is ook die krikas wat belangrik is. So dan kom ons by die radkas gedeelte as hy nou mooi netjies aan is. En ek dink ook dis iets waaraan ons gereeld moet aandag gee as jy 'n engine oordoen, is hierdie gedeelte heel voor die 4de hooflaar. Dis hy wat hier op jou engine pan vasskroef. Is dat as jy, daar's 'n ander foto wat ons later sal wys waar die engine 90 grade staan, regop staan, dan moet daai 4de mynbering moet net so mooi oorval en dan moet die 2 skroefies wat in die oliepan ingaan, dat hulle baie mooi in lyn is. Hulle moenie onder spanning wees as jy hulle vasdruk. Dis iets wat ek maar altyd doen as ek 'n kar restaureer, of dit 'n 13 is of dit 'n 15 is. Ek sorg altyd dat ek 'n vliegwiel het wat ek 'n rad kan aansit. So die dag as ek so oud is soos Arthur en Harry Heinz en ek kan nie meer my kar slinger nie, dan wil ek hom nog steeds gery en dan kan ek net 'n knormoer aansit en dan kan ek hom weer gebruik. Die oliepan, dit is ook 'n gedeelte wat ek en Phillip baie aandag aan gegee het. Okkert was so gaaf geweest. Okkert het nou 'n jig gemaak waarop ons hierdie goed kan sit en hulle reguit trek. Hierdie oliepan moet absoluut perfek reguit wees en dan sy beleining tussen daar waar jou slinger ingaan en hier aan die regterkant waar jy jou 4de hooflaar vaskroef,
Daai belyning moet ook absoluut perfek reg wees. As dit nie reg is nie, kan dit vir jou groot probleme veroorsaak. Dankie Phillip. Goed, dit die skilpad. Dis seker die gedeelte van die engine waar die meeste olie lek, want oral waar daai assies uitkom, dis waar die vliegwiel is, so hy gooi daai olie heen en weer, en daar lek baie olie daardeur. Daar is verskillende maniere hoe 'n ou hierdie olie lekke kan beperk, en ek sal regtig aanbeveel as iemand dit 'n engine restoreer, dat hulle maar gaan kyk na die verskillende maniere wat daar is om daai olielekke te stop. Ek was baie gelukkig met hierdie skilpad. Jy kan sien hy het nog sy pedale op wat genommer of geletter is C, R en B. Ek het hierdie aluminium skilpad nog by een van ons klublede. Hy is nou al oorlede, oom Phillip. Ek het hom by hom gekry. Goed, ja, Phillip, ja, wys hom. Dit is hier waar ek nou duidelik vir jou kan wys waar die engine regop staan en waar jy dan die 4de laer van bo toets om te kyk dat jou belyning 100% reg is. Dankie Phillip. Goed, hierdie is Phillip se engine, 26 se engine, mooi netjies. Alles is oorgedoen, die magnete is oorgedoen. Op daai stadium kon ek en Phillip nog nie met die magnete doen en die coil rings doen nie. Ons het dit nog laat doen by iemand die naby ons wat ou elektriesien was. Hy het dit vir ons gedoen. Jy kan duidelik sien hierdie is Phillip se 26. As jy kyk daar agter die briekdrom, dis die lekker breë briekdrom. So dit is Phillip se engine. Hierdie is my engine. So Phillip, jy kan aangaan. Goed, dan kom ons by die bakwerk. En die bakwerk was vir beide van ons, en ek dink dit is maar standaard, die bak restaureerwerk is die restaureerwerk wat die meeste tyd en die meeste geduld vat. Die engine is miskien die duurste part, maar dit is die vinnigste. So hier kan jy nou sien dat ek al die houtwerk gedoen op die bak. Die bak is basies 'n houtraamwerk wat dan oorgetrek word met die metaalpanele. As iemand ooit enige tekeninge soek, hierdie houttekeninge van een of ander jaar, ek het 'n redelike verskeidenheid van hierdie tekeninge. Dis die ware grootte tekeninge met hulle afmetings ensovoorts. So as iemand dit nodig het, moet julle my laat weet. Ek was baie gelukkig met die 15 se bakwerk dat baie van die metaalgedeelte het ek in ons omswervinge het ek raak geloop. Die enigste gedeelte op my kar wat ek moes laat vervaardig het, is hierdie gedeelte. Ek dink nie julle kan my sien nie, maar dit is die kwartpaneel. Phillip, as jy miskien net daar kan wys, die kwartpaneel wat jy ook daar sit. Daai kwartpaneel links en regs het ek nie gehad nie, maar ek het een oorspronklike een gehad wat 'n bietjie roeswerk het. En daar was 'n persoon in Stellenbosch, Barry Ashmole. Hy het vir my 'n stel gemaak. En dit is die enigste gedeelte van die bakwerk van my 15 wat ek moes laat vervaardig het. Die res het ek gehad. As jy gaan kyk na die kattebakkie hier regs bo, ek was baie gelukkig. Een van ons klublede van die Suid-Kaap Oumotor Klub, Jacques Pinaar, hy het vir my daai op 'n skrootwerf het hy hom opgetel. En ek is baie dankbaar daarvoor gewees. Die skets, die tekening regs onder. Ek het my hand probeer op die verwerk en ek het al die voorbereidings hier by my huis gedoen. En toe het ek met een van die paneelkloppers in die dorp gereël dat ek net sy spuit
weet die uitsuigkamer waar hulle spuit, dat ek dit kon gebruik het na ure, en toe het ek dit daar by hom gaan spuit. Dankie Phillip. Ja, ek het nou al reeds 'n paar keer groot erkenning aan Kevin gegee, maar hier moet ek weer erkenning aan 'n man gee. My kar het so gestaan al vir 'n hele lang ruk in my garage, en Kevin het 1 Desember het hy by my 'n draai kom maak en hy het hier gekuier, en hy sê vir my, maar het jy al met die kar gery? Ek sê nee, ek het nog nooit nie. Hy sê maar kom ons gaan ry. Ek sê nee, Jesus. Hy sê kom ons gaan ry. En hy het 'n battery agterop gekoppel en ons het hom geslinger, en hier is die eerste keer wat ek die kar uitgetrek het en wat ek om die blok gery het met die kar. Daai rooi lig, kantliggie wat daar is, dit kom van e-mail af. E-mail het dit in een of ander antieke winkel het hy daai liggie vir my gekoop. Goed Phillip, volgende een. En daar staan sy in al haar glorie, klaar geverf, bekleedsel klaar gedoen, en die opgewondenheid was baie groot, want ek het altyd gesê, my pa het so 'n kar gehad, iemand het op die oomblik daai spesifieke kar, en ek het altyd gesê, toe my ma die kar verkoop het na my pa se dood, ek gaan die kar vervang. So, ek is baie dankbaar dat hy nog by my is. Goed Phillip. Hier kan jy duidelik sien die verskil tussen die vroeë Model T en die later Model T. Hierdie is nou al meer soos wat ons verwag van 'n kar, dat jy 'n raam gaan hê wat bo op jou onderstel gaan pas, en daar's ysterverbindings ensovoorts. So hierdie is Phillip se 26 se bakgedeelte waarmee hy begin het. En soos wat 'n ou kry, jy tel maar die onderdele op hier en daar. Phillip was baie gelukkig met 2 pragtige voormodderskerms wat hy gekry het. Die 2 trappe, want die 2 trappe verskil heeltemal van die vroeë karre. Maar Phillip kon nie oorspronklike agtermodderskerms kry nie. Die enigste wat hy kon kry was 2 modderskerms wat hy gekry het by 'n oom in Oudtshoorn, maar dit was vervaardig uit veselglas. En Tersius, julle ouens wat nou besig is met restaurasiewerk, moet miskien 'n les leer hierso, want Phillip het nie vasgehak om te sê, maar hy wil eers die regtes kry voordat hy wil aangaan. Phillip het daai gebruik, en hy het sy kar op die pad gekry, en hy het vir 'n jaar of 3 gery met daai modderskerms, en uiteindelik het Phillip weer 'n pakket gekoop, en hy het uit die pakket het hy net die 2 modderskerms gehou, en hy het dit weer die res van die pakket in die mark gesit, en nou het Phillip die regte modderskerms ook agter gekry. So hierdie is Phillip se fase 3 van sy bakwerk. Hier kan jy sien, dinge begin nou al vorm aanneem. Hy begin nou al die voormodderskerms pas. En dan die groot probleem wat ons almal maar het, is as jy 'n paneel kry, dan is die kanse baie goed dat 'n groot deel daarvan uitgesny moet word, en dat jy die gedeeltes moet oormaak. Hier werk Phillip teen die spoed van wit lig, want die 2008 Model T Ford Tour is om die draai, en Phillip het die kar ingeskryf en hy moet hom klaarmaak. So, hy werk hard. Ja, seker die moeilikste deel van bakpas is die deure. Ek was nog nooit gelukkig om 'n kar te bou en nie te sukkel met die deure nie. Ek sukkel altyd met die deure. Phillip het sy Model T laat spuit deur 'n vriend van hom hier in George wat 'n paneelklop besigheid gehad het. So hier het Phillip nou die panele teruggekry,
en hy's nou besig om die kar weer mooi aan mekaar te sit. Daar is Phillip se kar klaar in al sy glorie en Phillip, jy moet my nou reg help, maar Phillip se 26 en my 15 het ons baie naby aan dieselfde tyd klaar gemaak en omdat ek en hy redelik naby mekaar bly, as ons ergens heen gaan, dan ry ons gewoonlik hy met die 26 en ek met die 15. So Phillip hou lop. En Phillip, as ek reg het jy gesê dat ons trek nou by 30. Dit is baie naby aan 30.000. Ja, ons trek nou baie naby aan 30.000 kilo wat Phillip met sy 26 gedoen het en ek met my 15. En dan soos wat in die videoetjie ook gekom het, you can get Ford T of any color provided that the color is black. Henry Ford. Ek het dit nou nie eintlik geglo nie en toe ek en Phillip toe ons karre wou gaan verf het ons nou gaan soek vir 'n kleurkaart van Model T Ford en toe het ons op hierdie kleurkaart afgekom. So dis of swart of baie swart. En dan soos die opskrifie daar sit, the patience of our wives. Hierdie onderdele is alles klein onderdele wat ek sommer hier in my garage gespuit het. En dan het ek nou ergens 'n plek gesoek wat nie baie stof het nie en waar dit redelik beskermd is. En dan het ek dit hier in my braaiplek het ek hulle so opgehang vir 'n dag of 2. So ek wil net vir ons wederhelftes dankie sê vir die geduld. Phillip het so 'n bietjie verder gegaan. Ek het net die braaiplek gebruik, maar Phillip, na hy al sy onderdele teruggekry het Phillip al sy onderdele in die dominee se sitkamer. Hy het so 'n sitkamer gehad wat net die dominee ingekom het. En toe het hy nou al hierdie onderdele het hy daar geberg en dan het hy hulle so stuk het hy hulle weggewerk. Goed, as daar miskien enige vrae is aan Phillip of aan my, dan sal ons graag probeer om dit te beantwoord. Phillip, Rosser, jy het gesê, en dit is algemeen so aanvaar dat die Model K nie 'n groot sukses was nie, maar daar was 'n ou op die Model T forum van die Model T Club van Amerika wat 'n Model K het, Rob Heyen, en hy het in 2011, 2012 geweldig navorsing gedoen en artikels gaan opsoek uit koerante uit en alles vir amper 2 jaar lank om te bewys dat dit eintlik 'n valse stelling was wat deur 'n joernalis of 2 joernaliste begin versprei is. En hy kon bewys dat dit eintlik 'n baie groot suksesvolle kar was. Hy was net baie duur en Henry Ford wou hom nie massa produseer nie want dit was nie sy visie nie. Maar dat dit wel 'n baie goeie suksesvolle kar was is toe bewys deur daai ou. Ja, ek sal glo hy sou hom nie in produksie gesit het as hy nie 'n suksesvolle kar was nie, maar soos wat hy self erken het, die kar was net eenvoudig te duur om te vir soos jy sê vir sy visie dat almal hom nie kon bekostig nie. Hy was baie duur geweest. Ja, ek dink net die duurheid as jy nou 'n model K het, dan is jy baie ryk, want daai karre gaan nou vir miljoene. Omdat hy so skaars is, ja. Jy weet, ek kyk nou na julle twee Phillips, hoor julle my? Ons hoor jou. Ons hoor. Ek kyk nou na julle toe julle nou begin het op daai projek. En ek kyk nou na hoe julle nou lyk. En hulle het my dink, ek daai Dodge wat ek so 2 maande terug gewys het, hoe ek gelyk het toe ek hom gekoop het en hoe ek nou lyk na 20 jaar. En ek sê, die vader weet nie een van ons word jonger nie, hoor. Julle was nogal quite good looking, julle twee. Ek sal nie nou praat nie. Dan miskien ietsie wat iemand wil vra, asseblief.
Phillip, kan ek vra? HP. Seker. Dit tikel my nogal baie, ek sien jou kar het ook nou die speekwiele op en daar's van die torpedo's wat speekwiele het. Is dit 'n aanwins of is dit nou maar soos ons nou deesdae maar kry 'n accessory wat nou aansit wat jy net van hou of nie? As jy praat van speekwiele, dan neem ek aan jy praat van draadspeekwiele. Ja, Ja, die draadspeekwiele, okay, kom ek begin deur te sê, Henry Ford het 'n hele paar verskaffers gehad wat vir hom vellings vervaardig het. Onder andere was hy een van die vellingvervaardigers vir die Model T Ford. En in 1940, toe het hy na Henry Ford toe gegaan en vir Henry Ford gesê, maar hulle kan vir hom 'n ander tipe velling gee, dat as jy 'n papwiel kry, dan kan jy hom afhaal, en dan kan jy net 'n noodwiel opsit, en dan kan jy verder ry. En toe Henry Ford vir hulle gesê, maar hy stel nie belang nie, sy ontwerp werk. Want jy moet onthou, in daai jare was die paaie baie swak, so die manne het gereeld papwiele gekry. En dan het jy daai papwiel reggemaak, soos wat ek en jy 'n fietswiel regmaak. En toe het hulle die gaping in die mark gesien. En hulle het toe begin om die mountable wiele te maak, maar hulle het draadspeke ingehaal. So jy kon die stel wiele wat ek tans op my 15 het, hy's die mountable speekwiele. En jy kon hulle alreeds van 1914 af, kon jy daai wiele gekoop het, en jy kon hulle net so afgehaal het, en jy kon hulle opgesit het. Daar was geen modifikasie van 'n dag uit. So dit was eintlik 'n sê maar 'n bietjie van 'n aanwins dan. Ja, verseker. En ons iets waarna ons kan kyk ook, maar vir 'n moontlike praatjie in die toekoms is die hoeveelheid accessories, die bykomstighede wat op die mark was. Dis verstommend om te sien hoeveel goed die mense gemaak het om die lewe vir die Model T eienaar makliker te maak. Ek dink Okay, ja, en miskien 'n tweede vraag ook net daarby, en ek is verskoon, ek is nou maar 'n leek op die gebied, maar uit die aard van die saak van 'n ou se belangstelling, hoe meer 'n ou weet, hoe meer gaan jy ingeligte besluit neem as jy eendag op iets afkom. Oliver het so rukkie terug toe ek met hom gesels het oor die een torpedo wat te koop was, ook genoem dat jy ry nie in die Model T, behalwe as jy dan vir hom die ander remme agterop sit, en ek dink hy praat van Rocky Mountain remme. So dit is ook dan 'n verbetering, of is dit ook net op 'n spesifieke model gewees? Ja, dis iets wat jy gerus, as jy 'n Model T het, kan jy met Harry Heinz praat, want Harry Heinz gaan vir ons oor 'n maand of 2, gaan Harry juist vir ons 'n lesing aanbied om die Rocky Mountain remme, hoe jy dit kan self maak. En op hierdie forum wil ek dit regtig, ek dink nie ons besef hoe belangrik dit is om daai sekondêre remme in te hê nie. Een van ons klublede, onthou net, as iets dis hoekom ek gepraat het oor die radkas. As iets in jou radkas verkeerd gaan, het jy nie remme nie. As jou crown wheel en pinion, of een van die twee agter, as hulle tande weggooi en hulle werk nie meer nie, het jy nie remme nie. As een van jou sy-as breek, dan het jy nie remme nie. So om hierdie sekondêre Rocky Mountain, sogenaamd Rocky Mountain, daar's IC brakes ook, daar's 'n verskeidenheid van hulle. So dit was deel van die accessory mark wat daar was. Maar dit is iets wat ek regtig dink elkeen van ons kan ernstig aan dink,
om dit op ons voertuie te sit. Uit 'n veiligheidsoogpunt. Uit 'n veiligheidsoogpunt. Ja. Ek Okay, het- dankie. Ek het die probleem nou gehad in Februarie. Ek het met my Model T einde laas jaar. Ek het met my 15 rondgery. Ek het niks vermoed nie. Die kar het lekker gery. Ek het geen probleme gehad nie. Ek het hom in die garage parkeer en op 'n dag wou ek die kar uittrek. Phillip was hier toe ek die kar wou uittrek. En die kar het bokspringe gemaak. Ek kon nie lekker neutraal kry nie. Die kar was net nie lekker nie. Maar ek het hom toe uiteindelik buite gekry. Toe ek hom wil terugtrek, het ek geweldig gesukkel om hom weer terug te kry. Dis asof die ratte wil vat, maar hulle wil nie vat. Na 'n lang hierdie kant toe en daai kant en die ratkas oopgemaak en alles, toe het ek agtergekom dat agter in my ewenaar het ek 'n probleem. En sou ek miskien met daai kar gery het, dan kon die uiteinde kon gewees het dat ek nie remme gehad het op daai kar. Nee, dit is iets baie belangriks. Ons moet ernstig daarna kyk. Phillip, Dankie. kan jy my hoor? Ja, kan jy duidelik hoor, Harry? Ek wil ook net vir die ouens sê, jy weet, die Rocky Mountain is 'n baie wonderlike stelsel. Maar om hom vandag in te voer, voor jy hom nog ingesit het, dan draai jy hier so skuins van R30.000. En die AC hy's baie goedkoper, maar hy is ook geweldig duur om in te sit. Nou, die stelsel, soos jy het nou al heel wat inligting by my gekry, wat ek het, is baie op dieselfde beginsel, op die wiele self. Maar die probleem wat die AC het, is om die krag van die pedaal te kry by die remme, hulle kabels en what have you. En dit is waar ons nou die ding verander het. En ek dink die Rocky Mountain werk ook alles op kabels. Maar jy kan hierdie stelsel wat ek nou 'n soort van half uitgedink het, wat ek op my kar het, en ek wil sê as ek as 'n hybriedskop kan ek my agterwiele sleep, gaan jou, miskien enig R2000 kos. Nou kan ek ook vir jou sê dat Paul Meton, daai 1911 van hom, op daai toer het ons gehad het toe ons daar by Oudtshoorn gebly het. Toe hulle daai Robinson pas afgekom het, was daar 'n stop-go gewees. En toe die briektrap, toe is daar niks. Hy het die raksel agter, toe het iets in die raksel gebreek. En gelukkig vir hom het, ek dink was Greg Bjorkman gestaan by die stop-go, en al Paul kon stop was om in Greg vas te ry. En baie skade gehad op sy kar, jy weet die braasligte was gebreek en ek weet nie wat nog alles nie, maar ek kan jou sê wat hy en Tina was daai dag by die middagete totaal wit-blank gewees soos hulle geskrik het. En daar het al 'n ou in Amerika dood verongeluk as gevolg van hierdie ding wat jy nou sê. So ja, ek dink dis 'n ding wat 'n ou nou moet kyk. Ons vriend Arthur Doenaar gaan natuurlik weet, Arthur is 'n helse slim man as dit kom by ou karre. Hy het vir homself diskbreeks op sy kar gesit. En daai ding stop jong, ek sê ongelooflik. Maar jy weet almal hou nou nie van die feit dat jy diskbreek kan sien. As 'n ou diskbreek daar kon sit dat jy kon heeltemal wegsteek, dan is dit natuurlik eerste prys. Maar die stelsel wat ek nou gebruik, moet ek vir jou sê, is ek baie tevrede mee. En ek beveel dit aan, en ek sal nou volgende maand gaan ek die voorstelling doen. Dan kan jy eers maar 'n bietjie kyk hoe hy gaan werk, maar dit is nie moeite werd. Hoe het ek eenmal, ekskuus, ek het 'n Model T te koop, ek is nou te bang om te ry. Ja. Ek weet waar jy bly. Ek is nou te bang om te ry. Ek het 2 Model T's as iemand belangstel, hoor. Die Rocky Mountain brieke het nie kabels nie. Dit is 10 mm roundbar rods, Harry. Ek het die Rocky Mountain brieke. Ja. Ek het 'n stel ingebring toe ek in Switserland was vir Kevin van Amerika af as handbagasie tussen my en 2 manne wat ons al die swaar goed opgedeel het, en ek het
templates gemaak van die equalizer en van al daai goede, maar hy het dit op sy 23T gesit en daai ding stop op 'n tikkie. Ja, ek weet. Ja, kyk Okker, daar's geen twyfel, dit is 'n fantastiese stelsel. Maar vir ons wat dit nou moet invoer, jy weet, om daai soort van geld te betaal, is seker nog jy moeite werd om jou lewe te red. Maar die manier wat ek dit nou doen, is miskien nie heeltemal so goed soos daai ene nie. Maar althans ek glo nie hy is heeltemal so goed, maar ek dink hy is heeltemal voldoende om jou in 'n noodgeval te stop. Absoluut, en ek gaan myne self maak op, so ek het nie die geld om in te voer nie. Nee, dis te veel geld. En ek meen die AC se stelsel wat hulle agteraan die wiel sit, is nou baie meer eenvoudig as die Rocky Mountain. Daai stelsel is heeltemal voldoende. Myne basically is omtrent dieselfde. Ek het die idee gekry van 'n Dodge 24 Dodge wat ek gehad het. Hy het so gebreek dat hy aan die buitekant van die drom werk. Jy sien. Dis waar hy dan begin het, maar my probleem was altyd gewees as jy kabels insit en allerlei fancy goed wat ons sal probeer. Hulle kan nooit heeltemal as jy jou voet van die pedaal afhaal, hy laat skiet nie heeltemal nie. So daar's altyd 'n bietjie drag op jou agterwiele. En die geheim is as jou voet van die briek af is, van die briekpedaal, dan moet jou wiele heeltemal los wees. En my stelsel werk ook so dat met rods nou en jy trap as jy hy werk van die normale briekpedaal af. Jy kan die stelsel glad nie sien. Behalwe as jy nou agter die kar en jy kyk nou onder hom in. En ek moet sê hy is nogal heel effektief hoor. Ek wil net iets by. Ek wil graag, skus Phillip, ek wil graag Harry komplimenteer. Ek het nou oor die Gariep rally het ek nogal onder die kar ingeklim en gekyk en hy het videoetjies vir my al gestuur en. Ek dink is amper 'n moed wat 'n ou moet doen om daai stelsel op te sit. Dit lyk baie autentiek en soos Harry sê, hy werk soos 'n bom. So ek dink is nogal 'n voorvereiste. Ek wil net bygevoeg het ten opsigte om terug te gaan na die wielvellings toe wat Fred oor gevra het vroeër. Of dit 'n verbetering is of nie met die speekwiele. En Henry Ford gesê het hy is tevrede met sy wiele wat goed genoeg werk. Maar ek dink hy het agtertoe beweeg en ek dink daarso sal Peer met my kan saamstem of enige iemand wat 'n 26 het met splitrims sal kan saamstem dat Henry Ford daar 'n erge toets gedop met 'n verbetering, want daai goeders is die absolute nagmerrie om mee te werk. 21 duim splitrim. Ja, nee, don't tell me. Jy weet Phillip, moet ek gebattle om daai goed te kry vir Harvey, hè. En dan moet jy nog daai masjienkie ook, hè. Ja. Wat die rim rek en so, en Boeta, jy moet handskoene aantrek as jy met daai goed werk, anders dan gaan jy vingers baie seer kry, as dit vol skop. Enige ander verdere vrae oor die aanbieding miskien?